Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie sessie gaan ons ondersoek hoe om sekuriteitsbreuke te analiseer, kwesbaarhede te identifiseer en voorkomende maatreëls toe te pas om stelsels te beskerm en risiko's te verminder. Identifisering kwesbaarhede behels die opspoor van swakhede soos verouderde sagteware of blootgestelde databasisse wat aanvallers kan benut. Die ontleding van sekuriteitsbreuke, soos phishing of ransomware voorvalle, help om die oorsake te verstaan en herhaling te voorkom. Voorkomende maatreëls soos gereelde opdaterings, toegangsbeheer en werknemersopleiding verminder risiko's en versterk algehele sekuriteit. Dankie dat u ons video gekyk het oor die ontleding van sekuriteitsbreuke, kwesbaarhede en voorkomende maatreëls. Om hierdie elemente te verstaan, is die sleutel tot die versterking van het stelselbeskerming en die vermindering van toekomstige risiko's.